Goeiemôre liewe gemeente. Van die kerkraad se kant af is daar weer eens nie veel afkondigings nie. Ons gaan vanaand voort met ons kerkraadsvergadering. Ons het die afgelope week daarmee begin en ons het redelik goed gevorder. Daar is 'n paar belangrike dinge waaroor ons praat rakende ons gemeente se dienste en ander dinge, die bediening in ons gemeente en hoe ons as kerkraad of ons gemeente kan aangaan met bediening. So ja, ons is besig met diep en belangrike sake en ons sal die besluit aan die gemeente deurgee soos wat as ons dit klaar geneem het. Maar ons vra asseblief vir voorbidding dat die Here ons sal lei deur sy woord en gees, dat dit regtig die Here is wat ons lei om die regte besluite te neem. So ons vra vir voorbidding in daardie verband. Ek het in 'n video van 'n regskenner video wat 'n regskenner gemaak het die afgelope week gehoor dat predikante dalk ook berading mag gee. So ek wil net doodseker maak daarvan, maar as dit wel die geval is, dan beteken dit dat ek mag wettiglik vir julle kom berading gee vir die van julle wat dit nodig het. So indien jy 'n behoefte het daaraan, kontak my asseblief en dan kan ons dit reël. By die verjaarsdag tannie en Drien vandag, sy is nou nie meer hier by ons nie, maar in 'n sekere sin is sy nog deel van ons. So en ek weet sy luister ook elke week na die preekopnames of kyk dit. So tannie Drien, baie geluk met tannie se verjaarsdag. En komende Saterdag is dit tannie Susan Skutte wat verjaar. Ons herinner julle ook om die kollektes aan die diakonie oor te betaal in hulle bankrekening in. Die tweede kollekte is vir die ekumenisiteit jeug in Londen. Dit moet in die kerkraad se rekening inbetaal, nie in die diakonie se rekening in nie. In die kerkraad se rekening in. En dan ook ons dankoffers, dat julle dit ook elektronies inbetaal. Ons het ook dit afgekondig oor die WhatsApp groep, maar ons sou nou komende Sondag nagmaal gehad het. Dit is uitgestel. Die kerkraad gaan dit ook bespreek nou Sondag, vanaand, oor wat met die sakramente, wat ons doen oor die nagmaal. Goed, so dit is al die afkondigings. Die kinders is op die oomblik besig om Psalm 8 saam te oefen. Ons gaan dit dan nou ook voor die erediens saam sing. So hulle oefen dit by die huise saam. En ouers, ons het vir julle, Marieke het vir julle klankopnames gemaak van hoe die melodie gaan. Ek dink dit is ook baie bekende psalm, so julle behoort dit self te ken. Maar maak asseblief moeite daarmee om die kinders die psalms te leer. En dis eintlik wat ons ook as volwassenes moet doen. Ons moet nie net tevrede wees met dit wat ons ken nie. Ons moet onsself druk om meer en meer te leer, meer en meer te kan sing van die skatkis en die psalms wat die Here vir ons gegee het. So in jou huisgodsdiens leer vir die kinders dan nou Psalm 8, maar leer self ook ander psalms wat julle nie ken nie, dat ons onsself kan verryk en ons God beter kan loof. Nog meer psalms het waarmee ons God kan loof. Ons gaan nou Psalm 8 vers 1 saam sing. Nou in hierdie ek wil nou sê in hierdie opname gaan ek nie die psalms vertoon nie. Ek beplan om dit later wel in te sit, maar aanvanklik gaan dit nie vertoon nie. So as jy nie jou psalmboekie by jou het nie, gaan haal hom gou en dan so stop die video, gaan haal gou jou psalmboekie en kom sit weer en dan kan ons saam sing. Daar is geen land so ver of woes geleë, geen strand o Heer of wilde waterweë, geen hemelsfeer in die oneindigheid, of voor als blink die naam
stilgebed. Nou, ons het op ons webtuiste agtergekom dat meer as 2/3 van die mense wat na die opnames kyk van ons van die preke ensovoorts is nie in ons gemeente nie. So vir julle, hier by ons het ons die gebruik om voor die erediens een psalm saam te sing, en dan het ons 'n tydjie vir stilgebed, wat ons so 'n paar minute net rustig raak, en mooi dink oor wat ons nou gekom het om te doen, om ons God te ontmoet. So ja, dit is hierdie tydjie van stilgebed, is die doel daarvan, is dat jy rustig raak, en gebed dit deurbring tot jou God en jouself regmaak vir die erediens. So ons gaan nou daardie tydjie gee, en dan begin die erediens met die woorde. Ekskuus, ek het nou 'n foutjie gemaak, ek het nou gesê, dan begin die erediens. Hierdie is eintlik nie 'n erediens nie. So, mens kan nou tegnies raak oor presies wat dit is, maar ek wil net daai foutjie regstel. So moenie dink dat video's eredienste is nie. Dit is nie. 'n Erediens is 'n fisiese samekoms van gelowiges wat saam hulle God ontmoet. En hierdie is ongelukkig nie dit nie. So net daai regstelling, is die mag van gewoonte. Goed. So nou 'n tydjie vir stilgebed. Kom ons verklaar nou saam ons afhanklikheid van ons Here en ons God. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het en getrou bly tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons bid nou dat die Here ons sal seën vanoggend, en dan gaan ons daarna op Psalm 34 saam sing. Ons Vader in die hemel, ons bid dat U ons sal seën met U genade, barmhartigheid en vrede, en die van die seën in die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof God nou met Psalm 34, verse 1 en 2. Julle kan daarna julle boekie steeds by 34 dan net 'n vinger daarin hou, want ons gaan na die geloofsbelydenis gaan ons dan ook verse 6 tot 8 sing van Psalm 34. In weelde en ongeluk, altyd sal ek die Here prys, altyd vir hom my lof laat reis, in voorspoed en in druk, hom sal ek die ere skenk, tot roemtaal kragtig aangespoor, sagmoedige sal dit hoor, en aantree op my wenk, kom maak die Here groot, laat ons sy naam 'n lofsang wy, aan hom wat groot is en naby, die helper in die nood, ek het in my gebed, die Heer
my, 'n antwoord op my nood geskry, uit al my vrees gered. Kom ons bely ons geloof saam met die gelowiges deur al die eeue en op alle plekke, bely ons die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou verse 6 tot 8 en daarna gaan ons na die wet van die Here luister. Kom kinders, hoor na my, die Heer se vrees wil ek jou leer. Wie is wat lewensduur begeer, en daar wat hom verbly, laat tong en lippe vra, na waarheid en ontwyk die kwaad, soek wat God wil, die regte daad, en jaag die vrede na. God wend sy aangesig teen hul wat sy bevel weerstaan. Hy laat hul na met hul vergaan, deur hoogste straf gerig, maar hy sien gunstig neer op die regverdige geslag. Hy neig sy ore tot hul klag, en red hul altyd weer. Die Heer die hart naby, wat gans verbroken is en verskeer, die gees wat diep verslae treur, verlos bemoedig hy, hoe kom hul altyd weer, die teëspoede van wie hier regverdig leef, maar Gods bestuur red hulle keer op keer. Ons luister nou na die Here se wet. Ons weet dat ons koning gee vir ons sy gebooie, en hy gee daardie gebooie om vir ons te leer hoe ons moet leef in hierdie wêreld. Dit is hoe hy wil hê hoe burgers van die koninkryk moet leef in sy koninkryk om hom te dien. Ons luister na die wet van die Here te gelykertyd om onsself voor ons God te verootmoedig, maar ook as om elke keer te hoor hoe ons God moet lief hê. So luister daarna en besef hoe jy teen hom gesondig het, maar hoor dan ook weer hoe hy jou oproep om jouself te bekeer en om hierdie gebooie uit te leef, om jou God lief te hê met jou hele hart, siel en al jou kragte, en jou naaste soos jouself. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig: Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam.
Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Ons gaan nou op die wet van die Here antwoord met Psalm 38, daarvan verse 1 en 8. So in vers 1 sing ons: straf tog nie in ongenade my misdade, Heer verdra my met geduld, wil tog nie in toorn ontsteek en die wreek op my sonde en sonde skuld. So ons roep dat die Here genadig sal wees oor al ons sondes en oortredings wanneer ons sy gebooie oortree het. En ons weet ons kry net genade in Christus. So hierdie Psalm is 'n roepe om genade in ons Here Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. So verse 1 en 8 en daarna gaan ons saam bid. Straf tog nie in ongenade my misdade, Heer verdra my met geduld, wil tog nie in toorn ontsteek nie, en nie wreek nie op my sonde en sonde skuld. Heer, U weet hoe hart en sinne staan daar binne, as ek worstel in my leed. Voor U is my sug en sorge nie verborge, daar U alles sien en weet. Grote God en Vader in die hemel, ons het nou dit ook gesing, biddend gesing, wil tog nie in toorn teen ons ontvlam nie, moet tog nie U wreek teen ons sonde en ons sonde skuld nie. Jy het tog genade oor ons arme sondaars, nie omdat ons dit waardig is nie, nie ons is nie, ons is inteendeel, ons is U toorn werd, maar alleen op grond van wie U seun vir ons is. Hy is ons hoëpriester wat vir ons 'n versoeningsoffer gebring het. Hy is die een wat voor U troon staan en vir ons intree. Op grond van wie hy is en wat hy doen, smeek ons Heer, het tog genade oor ons. U seun het alles reeds volbring, hy het ons skuld op hom geneem. U het U toorn reeds teen hom laat ontvlam. U het hom getref met U heilige woede en ons sonde skuld op hom gewreek. Ja Heer, as U dan die sonde 'n tweede keer sou straf, as U 'n tweede keer betaling sou eis vir iets wat reeds betaling ontvang het, dan is U tog 'n onregverdige God, en dit kan nie wees nie. So daarom het ons groot vertroue dat U gaan ons ook in genade aanneem, op grond van ons Here Jesus se werk. Maak tog
U seun in ons harte heilig. Heilig hom in ons harte as ons koning, deur die werk van die Gees. Dat die Gees ons ook besef hoe diep afhanklik ons van hom is. Dat die Gees verder ook ons laat besef hoe diep ons onsself moet vooruitmoedig voor U. Veral in hierdie tyd. Veral in hierdie tyd van gesondheidsrampe en ekonomiese rampe en 'n geestelike ramp waar kerke hulle deure toemaak en U nie aanbid soos wat hulle moet nie. Dit is tragies, Heer. Dit is tragies dat mense veg vir gesondheid en veg vir die ekonomie wat goed is, maar dat hulle nie veg vir die aanbidding wat U toekom nie. Dat die aanbidding wat U toekom as tweede rangs beskou word. Dit is nie essensieel nie. Vader, ons sondig vreeslik teen U. Ons land sondig teen U. Ons kerke en regering sondig teen U. Het tog genade ook vir ons in hierdie opsig. Bring die mense tot inkeer, Heer. Ons bid dat U vanoggend in ons wat luister, sal werk deur die woord, dat die woord ons harte sal verander en vernuwe, en ook ons gedagtes, ons denke, dat ons anders sal dink, nuut sal dink. Dan neem beslag oor ons, dat ons is U eie besitting, dat U gekry het met U seun se eie bloed. So kom tog nou en werk in ons, praat met ons deur die woord. Ons bid dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan luister na Psalm 42 en 43 in die skriflesing. Hoor dan nou die woord van God. Vir die koorleier 'n gedig van die Koragiete. Soos 'n wildsbok smag na waterstrome, so smag ek na U, o God. Ek dors na God, na die lewende God. Wanneer kan ek gaan en voor God verskyn? Dag en nag is ek in trane, want sonder ophou sê hulle vir my, en waar is jou God nou? As ek my lewe voor my laat verbygaan, dink ek daaraan, hoe ek opgetrek het na die woonplek van God voor 'n skare uit, na sy huis toe geloop het met gejuig en lofsang, 'n skare wat fees vier. Waarom is ek so in vertwyfeling en waarom kerm ek so? Vertrou op God. Ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing. Hy is my helper en my God. Uit vertwyfeling roep ek na U, hier van die Jordaangebied, van Hermonberg, van die Kleinberg af, waar die waters teen mekaar raas en die waterstrome bruis. U het golf na golf oor my laat slaan. Tog sal die Here weer op 'n dag sy trou laat blyk, en sal ek selfs in die nag 'n lied vir hom sing, 'n gebed tot die God van my lewe. Ek wil vir God sê, my rots, waarom het U my vergeet? Waarom moet ek gebuk gaan onder die smaad van die vyand? Dit sny deur my hele wese as my teestanders my spot en dag na dag vir my sê, en waar is jou God nou?
Waarom is ek so in vertwyfeling en waarom kerm ek so? Vertrou op God, ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing. Hy is my helper en my God. Laat tog reg aan my geskied, o God, behartig tog my saak teen 'n goddelose bende. Red my van vals en misdadige mense. Net U is my skuiling, my God. Waarom verstoot U my dan? Waarom moet ek gebuk gaan onder die smaad van die vyand? Stuur U lig en U waarheid, laat die my lei en my bring na U heilige berg, na U woning. Laat my ingaan na die altaar van God, die God oor wie ek wil jubel en juig, dat ek U kan loof met die lier, o God, my God. Waarom is ek so in vertwyfeling en waarom kerm ek so? Vertrou op God. Ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing. Hy is my helper en my God. Ons het Psalm 42 en 43 so saam gelees, maar daar is nogal sterk aanduidings dat die twee psalms by mekaar hoort. Daar is selfs baie wat oortuig is dat die twee was op 'n stadium een psalm en dat iemand dit later toe verdeel het in twee. Nou, of hulle een of twee is, dit is nie nou ter sprake nie. Ons gaan albei psalms deurwerk in hierdie preek. Die preek begin deur met sy titel te sê vir die koorleier 'n gedig van die Koragiete. Nou Korag was 'n leviet. Ons lees van hom in Numeri 16 waar hy saam met Datan, Abiram en On in opstand kom teen Moses en Aaron. So daar het hulle gesê dat Moses en Aaron het iets van 'n magsvergryp gedoen, dat hulle is nie die enigste leiers van die volk nie, dat hierdie manne, Korag, Datan, Abiram en On, dat hulle ook in dieselfde posisie as Moses en Aaron moet staan. Ons weet hoe dit eindig. Korag, Datan, Abiram en On is uiteindelik daar doodgemaak deur die Here self vir hulle opstand. Dit is 'n groot stuk genade dan, dat van Korag se nageslag, wat hierdie Korag, wat daar in die woestyn gesterf het as 'n opstandige, dat sy nageslag, volgens 1 Kronieke 9, van die deurwagte was by die heiligdom van God. Ander lees ons ook, was soldate in Dawid se leer, maar oor die algemeen was hulle bekende musikante in die tempel. Hulle was mense wat die volk gelei het in aanbidding van hulle God, en om die volk gelei het met instrumente en sang, met koorsang. So hulle was die mense wat daar by die tempel was, en wat besig was met die aanbidding van God, en wat saam met die volk bymekaar gekom het om God te aanbid, en om te loof. Hierdie man was een van hulle, mens sien dit in vers 5, dat hy was een van hierdie musikante, of mense wat die volk gelei het in aanbidding en lofsange. So nou skryf hierdie Koragiet, soos 'n hert, of soos 'n wildsbok smag na waterstrome, so smag ek na U, o God. So smag my siel na U, o God. So hy skets hier vir ons 'n prentjie. Dis 'n prentjie wat maklik is om raak te sien. Die kinders kan dit ook mooi sien in hulle gedagtes. Hier is 'n bokkie wat in die veld stap, en hy is dors. Hy's diep dors. Mens moet sien hoe loop daai bokkie daar, en sy voete sleep sommer so. Mens sien hy's swak, hy sukkel. Hy kan nie om die warm son bak hom. Mens kan sien hy kry swaar. Sy voete sleep. Mens sien iets van 'n desperaatheid in sy oë. Hy's dors. Hy kort water hierdie bokkie. Hy blaas en sy tong hang uit. Hy kort water. Hy's verskriklik dors. En dit is nie net 'n bietjie dors nie. Hierdie is 'n ernstige dors. Dis 'n ernstige dors. Dis nie
Daai dors wat jy het, nadat jy nou maar net jou dag normaalweg deurgebring het, en dan dink jy, ek dink 'n glasie water sal nou nogal lekker wees. Hierdie is 'n tipe dors wat iemand het, wat dink, as ek nie nou water kry nie, gaan ek dood. Dis hierdie tipe dors. Toosje se beruiming, vat dit so mooi saam, later gaan ons ook dit sing. Soos 'n hert in dorre streke, so hy beklemtoon dan ook daai dorheid en die erns van hierdie dors, deur dit by te sit. Soos 'n hert in dorre streke, skreeuwend dors. Nie net 'n bietjie nie, skreeuwend dors na die genot van helder waterbeke. Hierdie is 'n skreeuwende dors, 'n skreeuwende smagting wat hierdie bokkie het na water. So nou sê die digter, soos daardie bok wat skreeuwend dors is, so en skreeuwend smag na water, so is hy wat die digter is, besig om te dors na sy God, om te smag na God. En nou hy brei hierop uit in vers 3, my siel dors na God, of nuwe vertaling, ek dors na God, na die lewende God. Wanneer kan ek gaan en voor God verskyn? Die 53 vertaling sê, en voor die aangesig van God verskyn. So dit is sy siel wat 'n dors het, maar dit is nie 'n dors na water nie, dit is 'n dors na God, na die lewende God, na die ware God, nie na die valse gode wat die ander volke ook aanbid nie. Sy dors is na die ware, lewende God, die enigste God wat jou dors regtig kan les. Ons het dit 'n paar keer al in prediking genoem. Augustinus het gesê dat jy het 'n leemte in jou, wat jy nooit kan vul nie. Jy gaan altyd rondhardloop en soek na iets om daai leemte te vul. Jy gaan nooit versadig word nie, totdat jy jou versadiging vind by God. En dit is wat die digter besef, wat die digter weet, en wat hy na smag, is dat sy dors geles moet word by die lewende God. Dat die lewende God is die enigste een wat sy siel se dors kan les, en hy smag daarna. Hy's in 'n toestand, hy's desperaat om hierdie lewende God in te drink, dat sy dors geles kan word. Nou hierdie smagting is 'n smagting wat daarby by almal veronderstel is om te wees. Dit is 'n smagting na die lewende God. Die groot probleem in die wêreld is dat almal het hierdie smagting, hierdie leemte, 'n dors, maar die groot sonde is dat ons uit die skepper verruil vir skepsels. Soos wat daar ook staan in die begin van Jeremia, wat God dan sê, die volk het twee verkeerde dinge gedoen. Hulle het hom, die bron van lewende water, 'n fontein van lewende water, hulle het hom weggesit, verruil, vir gebarste reënbakke. Hoor wat sê Jeremia? God is 'n bron van water, hy het water in homself, en hy is 'n fontein, daar is water wat uit hom voortkom, en jy kan by hom gaan drink, en jou dors les. Maar by die sonde, dan gaan die mens, en hy sê nee. Hy sê nee vir die bron van lewende water, die enigste een wat jou dors kan les, en hy sê ja vir 'n gebarste reënbak. 'n bak wat, hy het nie water in homself nie, hy is droog in homself, en hy is ook nog gebreek, hy is gebars. So as daar enigstens water van buite af in hom sou kon val, dan lek dit dadelik uit. Hy kan nie jou dors les nie. Hy kan nie, hy is nie daartoe in staat nie, maar dit is die groot sonde, is dat die mens nee sê vir die lewende God, en ja sê vir gebarste reënbakke. Ja sê vir allerlei dinge in die skepping. Ja sê om my dors te les in my finansies, om my dors te les in my mag, en my dors te les in allerlei gewildheid en sovoorts. So dan gaan ek, en ek's besig om my dors te les by afgode, nie by die lewende God, die enigste een wat my dors waarlik kan les nie. Nou wat dan gebeur, is dat God stuur sy gees, en hy wek in hierdie mense wat so na die gebarste reënbakke toe gaan. Hy wek by hulle die wedergeboorte, dat hulle dan hulle oë eintlik oop gaan, want as jy besig is om afgode te aanbid, wat oë het wat nie kan sien nie, dan word jy soos jou afgod, jy kry ook oë wat nie kan sien nie. So
is besig om te probeer drink uit hierdie stikkende bak wat nie water in het nie, en jy probeer jou dors daarin les, maar jy is blind. Jy kan nie eers raak sien dat jy dit doen nie, en jy kan nie eers raak sien dat dit nie werk nie. Maar dan kom die Gees, hy wek in jou die wedergeboorte, en hy maak jou oë oop dat jy kan sien, maar hierdie is 'n gebarste reënbak. Hier is niks water hierin nie. Ek kan nie my dors hiermee les nie, en dan maak jy jou oë oop om ook vir God weer te sien, dat maar hy is die bron van lewende water. Ek kan my dors waarlik by hom les. Ek moet na hom toe gaan. Ek moet hierdie lewende God hê. Die lewende God, nie afgode nie, die lewende God is die een wat my dors kan les. En dan gaan jy ook soos hierdie digter uitroep, ek wil voor hierdie God se aangesig verskyn. Ek wil by hierdie God wees. En dan kan jy nou vra, hoe kan ek my dors les by hierdie God? Wel, ons Here Jesus sê in Johannes 4, dan leer hy die mense dat hy die lewende water is. En mense moet mooi sien, wanneer ons Here Jesus hierdie ek is uitsprake maak, waarvan ons ook as gemeente, soos wat ons deur Johannes lees, dan lees ons van daardie ek is uitsprake, dan is hy besig om nie nuwe dinge uit te dink oor homself nie. Hy is besig om terug te verwys na wat die Ou Testament sê oor God. Oor God. God sê dat hy is in Jeremia, dat hy is die bron van lewende water. Die Koragiet sê hier in Psalm 42 dat hy smag om sy dors te les by God, wat die water is wat jy moet indrink en wat sal maak dat jy nie weer dors het nie. So, dit is in die Ou Testament is dit duidelik dat God self is die bron van water wat ons moet indrink. En dan kom Jesus in die Nuwe Testament en dan sê hy vir die skare, ek is die lewende water. Elkeen wat van my drink, sal nie weer dors hê nie. So, as jy dan die Ou Testament in gedagte hou, dan moet jy hoor, Jesus is besig om iets te sê van homself. Hy is die God van die Ou Testament, wat vir jou dors kom les. Jy moet hom drink, jy moet hom kry, jy moet deel hom in jou inneem. So dan sê hy in Johannes 4, dat hy die lewende water is, almal wat na hom toe kom, en die water drink wat hy gee, sal nooit weer dors word nie. Elkeen wat na hom toe kom, wat beteken dit? Wat beteken dit om na hom toe te kom? Want as jy na hom toe kom, en die water neem wat hy vir jou gee, wat beteken dit? Om na hom toe te kom en die water te neem. Wel, hy brei daarop uit eintlik in Johannes 7. Jy sien Johannes skryf met so 'n spiraalpatroon. Hy skryf oor een tema, en dan gaan hy aan oor ander dinge, en dan skryf hy weer oor die tema, dan gaan hy aan en dan skryf hy weer oor die tema, en hy herhaal elke keer dieselfde gedagtes, en jy moet dan eintlik hierdie brief oor lees, om daardie gedagtes bymekaar te koppel. So in Johannes 4 dan sê Jesus, dat hy is die lewende water, en in Johannes 7 dan lees mens weer daarvan, dat hy sê, dat hy die dors sal les, vir die wat, hoe Jesus sê, dat hy die wat dors is na hom toe moet kom en drink. En daar praat hy dan veral van die Heilige Gees. Hy leer ons dan in vers 37 tot 38 dat elkeen wat in hom glo, dat daar in elkeen wat in hom glo 'n fontein van lewende water sal vloei. So as jy, hoe kom jy na Jesus en vat jy die water wat jy gee, is deur in hom te glo. Dis wat hy dan self sê in Johannes 7. Hoe kom jy en vat jy? Jy glo in hom. Jy glo dat hy is wie hy sê hy is, en jy gryp in hom vas. Dit is hoe jy vat, hierdie lewende water vat. En wat gebeur dan? As jy aan hom glo, dan kom die Heilige Gees in jou in, en hy is dan die fontein van lewende water wat uitspruit in jou hart. Die lewende God kom maak woning binne in jou, en kom les jou dors. Die enigste manier hoe jy hierdie smagting na God kan begin versadig kry, is as jy glo in Jesus en die Gees in jou kom woning maak.
Ek sê begin, want alhoewel dit so is, dit is werklik so dat die Gees woon nou al in jou, en hy is nou al besig om jou dors te les, is daar nog steeds by die gelowige 'n smagting na nog meer. Na nog meer van 'n belewenis van hierdie lewende God se teenwoordigheid. Meer as wat ons nou al beleef. Ons beleef dit nou al, maar ons soek nog na meer, en dit is 'n smagting na wat ons gaan hê na die wederkoms. Dan gaan die dors wat ons nou nog het, ten volle geles word. Daar gaan geen smagting eintlik meer oorwees nie, want God gaan by ons wees. In 'n sekere sin is daar steeds die smagting, want jy wil aanhou by hom wees. Maar daar is nie meer die smagting wat hierdie digter het, van dat hy is in die woestyn en hy het nie die water nie. Jy gaan by God wees en jy gaan altyd die water kan drink. Daar gaan nie meer 'n afwesigheid wees, of 'n dringendheid wees, 'n desperaatheid oorwees nie. So nou in hierdie geval, nou sê hy, vra hy ook, wanneer kan ek voor God verskyn? Wanneer kan ek ingaan en voor die aangesig van God wees? Want dit is waar jy jou dors les, is as jy by hierdie God is, as jy voor sy aangesig is. En hy kan eers sy dors les as hy voor God se aangesig verskyn. Nou, ons kan nou daarna luister en sê, maar dit is ons nou eenvoudig, Koragiet. Gaan buite onder die boom en gaan lees die woord van die Here, oordink die woord van die Here en aanbid hom. En dan het jy voor God verskyn, op jou eie, in jou persoonlike hoedanigheid het jy voor God verskyn in jou aanbidding van God. Of gaan saam met jou huisgesin. Jy kan as huisgesin kan jy ook voor God verskyn wanneer jy as huisgesin in gebed voor hom kom en as jy as huisgesin voor die woord van God kom, dan is jy ook besig om voor jou God te verskyn. En in 'n sekere sin kan ons sê dat ons altyd voor ons God is, want hy is alomteenwoordig. Maar in 'n besondere sin is ons voor hom wanneer ons in ons persoonlike hoedanigheid hom aanbid en wanneer ons as huisgesin hom aanbid. Maar die Koragiet praat nie hiervan nie. Hy praat nie van hierdie tipe verskyn nie, want hierdie Psalm is hy wat in sy persoonlike hoedanigheid tot God bid. So hy is besig om daardie tipe verskyn voor God te doen, om voor God te wees in gebed. Dit is wat hierdie Psalm is, dit is 'n gebed tot God. So dit is nie dit waarna hy verwys nie. Hy verwys na iets anders. Hy verwys na 'n unieke manier, die plek waar God op 'n unieke manier by sy volk is. Jy sien in die Ou Testament het God besluit om op 'n unieke manier onder sy volk teenwoordig te wees, onder sy volk te woon of te tabernakel in die tempel. Daar is hy onder sy volk en sy volk is by hom. En is die doel van die verbond is dat God wil onder ons woon en hy wil ons by hom hê. Hy wil naby aan ons wees en ons naby aan hom hê. Hy wil ons God wees en hy wil hê dat ons sy volk moet wees. So by die tempel was daar 'n unieke belewenis van God se teenwoordigheid, van God se aangesig, wat jy nie beleef as 'n individu in jou individuele hoedanigheid of as huisgesin. Daar by die tempel was daar iets anders. Dis 'n ander unieke ontmoeting met jou God. 'n Unieke samekoms van al die gelowiges saam met hulle God. Dit is 'n plek waar daar 'n unieke belofte is van God se seëninge. Dis as jy jou God daar ontmoet. Jy moet verstaan, God se beloftes van seëninge is ook as jy in jou persoonlike hoedanigheid hom ontmoet en as ook as jy hom as huisgesin ontmoet. Jy moet dit doen en dit is goed as jy dit doen. Maar daar is iets anders daaraan as al die gelowiges bymekaar kom en as 'n geloofsgemeenskap saam hulle God ontmoet. Dis 'n unieke seëning wat God daar beloof. Unieke beloftes wat God maak by daai plek. En daar is ook 'n unieke bediening van die beloftes van die evangelie daar by die tempel gewees. Dink aan die offers wat daar gebring is. Dis 'n bediening van die evangelie, want die offers was 'n verkondiging van Jesus wat sou kom, die groot offer. En die priesters wat hulle daar kan sien, is 'n verkondiging van Jesus, die groot priester. Die wasrituele is 'n verkondiging van Jesus wat ons kom was.
elke stukkie van die tempel is 'n bediening van die evangelie van ons Here Jesus. En so wat jy daarna toe kom, kyk, jy kon die evangelie hoor in die skrif by die huis, in jou eie tyd, as jy self net die nadink oor God se woord. En as jy as huisgesin nadink oor God se woord, dan is daar ook iets van 'n bediening van die evangelie daarin. Maar dit is op 'n unieke manier wat dit plaasgevind het by die tempel. Op 'n besondere manier. By die samekoms van al die gelowiges by hulle God. En die digter, so wanneer die digter sê dat hy voor die Here se aangesig wil verskyn om sy dors te les, dan verwys hy na hierdie verskyning. Na hierdie tipe samekoms. Om by die tempel bymekaar te kom. Hy bevestig dit self in vers 5, wanneer hy sê dat hy saam met skare opgetrek het na die woonplek van God, na sy huis toe. Dit is waarna hy smag, is om weer dit te mag doen. Op die oomblik loop hy rond in die Jordaangebied. Hy sê dit ook in vers 7, dat hy loop rond in die Jordaangebied, by die Hermonberg, in die Kleinberg, en dit is 'n hele eind weg van die tempel, weg van Jerusalem af. En daarom dat hy nie na die tempel toe kan gaan nie. Hy is weg, verwyder van die tempel af. Hy kan nie daarna toe gaan nie. En dit is hartseer. Dit is iets wat diep hartseer is vir 'n gelowige. Wanneer jy smag om voor jou God te verskyn, saam met jou medegelowiges, maar jy kan nie. Dit is iets om oor te huil. En die digter is besig om te huil. Hierdie is 'n klaaglied. Hierdie is nie in die eerste plek 'n loflied nie. Mens kan by plekke kan mens iets van 'n lofgedagte dalk kry, maar dit is 'n klaaglied hierdie. Die digter is besig om voor God te kla, om hom te smeek, om tot hom te roep, om voor hom te huil. Sien dit ook in die volgende vers, in vers 4. Dan lees ons: my trane is my spys dag en nag. Dag en nag is ek in trane. Dag en nag. Die 53, soos wat ek nou gelees het, sê my trane is my spys dag en nag. En die een kommentaar stel dit so mooi, in plaas daarvan dat sy dors geles word met die lewende water wat God is, moet hy nou sy trane dag en nag eet. Hy gee in hierdie vers nog 'n rede vir waarom hy hartseer is. Maar daar is mense wat hom vra, en waar is jou God nou? Waar is jou God nou? Jy verwag nie so 'n tipe vraag van 'n medegelowige nie. 'n broer of 'n suster nie so 'n tipe vraag vra nie. So jy verwag dat dit so 'n tipe vraag van 'n vyand af sal kom. En hier is 'n eerste aanduiding dat daar dalk iets meer aan die gang is as net dat hy weg is van die tempel af. Want hier is 'n vyand wat sekere dinge vir hom sê. Maar goed, hy sal later meer daarop uitbrei. Maar hoor net die kontras tussen vers 5 en vers 7. Vers 5 waar hy dink oor toe hy nog kon gaan na die samekoms van al die gelowiges saam met hulle God. En vers 7 die posisie waarin hy nou is. Vers 5 is daar's feesvieringe. Vers 7 is daar vertwyfeling, of 53 sê dat sy siel buig hom neer in hom. Vers 5 is hy op pad na die huis van God. Vers 7 is hy in die Jordaangebied. Vers 5 is hy saam met 'n skare wat opgewonde is om God te ontmoet. Vers 7 is hy alleen, of dalk selfs saam met vyande wat vir hom vra, waar is jou God? Vers 5, dan is hy besig om as koragiet die skare te lei in 'n gejuig en in lofsange. En in vers 7 is hy alleen besig om 'n klaaglied te sing. Sien jy die kontras? Hoe erg dit is om weg te wees van die aangesig van die Here af. Dit is nie iets wat 'n mens bly maak nie. Dit is 'n verskriklike ding om weg te wees van die aangesig van die Here af. En dit is juis wat ons Here Jesus gekom het om ook te doen.
Want as hy daar aan die kruis hang, dan hang hy daar as een wat verwyder is van hierdie aangesig van die Here, die liefdevolle aangesig van die Here, die een wat vir jou goed is. En God draai sy liefdevolle aangesig weg, en wat dit beteken is nie dat God nie meer daar is nie. God is altyd daar. Maar as hy sê dat hy draai sy liefdevolle aangesig weg, dan beteken dit dat hy draai sy toornige aangesig na Jesus toe. So wat gebeur daar aan die kruis? Is Jesus beleef dit wat die digter hier sê, beleef hy in die werklikheid, in die diepste vlak daarvan. Die digter hier is nie waarlik totaal en al verwyder van God af nie. Hy is nie. Dit voel vir hom asof God weg is, en asof God hom verlaat het, asof God hom weggegooi. Dit voel vir hom so, en hy gaan dit net nou ook na verwys. Maar dit is nie werklik so nie. Dit is hoe dit vir hom voel, maar dit is nie die werklikheid nie. In Jesus se geval was dit die werklikheid. Dit was waarlik so, dat God sy toorn oor hom uitstort, dat God hom verlaat as sy liefdevolle Vader. Dit is werklik so, dat Jesus dors gehad het. Hy het die diepste dors gehad, wat 'n mens kon hê. Daarom is een van sy kruiswoorde ook, ek het dors. Want hierdie God het hom verlaat. Hy hang as 'n godsverlatene daar. In jou plek, jy moes daar hang, as 'n godsverlatene. Nou daar sy opstanding, dan roep hy die disippels bymekaar, en hy bemoedig hulle, hy bevestig van hulle weer terug in hulle diens, en dan gee hy die belofte van die Heilige Gees, wat hy dan gaan uitstuur om in hulle te woon, en in hulle fontein te wees van lewende water. Hy vaar op na die hemel, en dan kom die gelowiges daarna nog steeds by mekaar. Later word die tempel verwoes. Tempel is later glad nie meer daar nie. Hulle kan nie meer by die tempel by mekaar kom nie. Maar hulle gaan voort om as 'n geloofsgemeenskap by mekaar te kom op 'n sekere plek. So anders as in die Ou Testament, waar hierdie tipe samekoms van die geloofsgemeenskap net by een plek kan plaasvind, net in Jerusalem, gebeur dit nou reg oor die wêreld, op alle plekke. So in elke land, op elke plek, moet daar so 'n samekoms wees van daardie area se gelowiges wat God kom aanbid. Dit moet so wees. Dit is hoe God dit beveel. Ons moet saamkom om hom te aanbid. Dis nie 'n opsie nie. Ons moet mooi verstaan wat 'n samekoms is. 'n Samekoms is nie soos 'n klub wat by mekaar kom vir 'n kuiertjie nie. Dis nie wat 'n samekoms is nie. 'n Samekoms is nie iets wat mense byeenroep nie. Hierdie 'n erediens. 'n Erediens is iets wat God by mekaar roep. Dit is iets wat Jesus by mekaar roep deur die werk van die Gees. Die Gees wat in elkeen van ons harte is en wat in ons hierdie smagting opwek om saam byeen te kom om ons God te ontmoet. Dit is 'n goddelike oproep dat mense moet hom kom aanbid. Mense moet byeenkom in 'n aanbidding van hulle God. Dit is gewigtig. As God mense bymekaar roep, as God sy mense bymekaar roep om te aanbid, dan is dit nie iets wat maar net mag afgestel word vir net sommer so nie. Jy mag nie dit doen nie. Jy mag nie, as God die een is wat 'n samekoms oproep, dan mag 'n mens mag nie net kom en sê, maar ek kanselleer dit nie. Dit is nie die mens wat dit oproep nie, en die mens kan dit nie kanselleer nie. Ek kan, as ek mense byeenroep vir 'n braai, dan kan ek dit weer kanselleer, want dit is ek wat dit byeenroep. Maar as God die een is wat dit byeenroep, dan is dit net God wat dit kan kanselleer, wat dit kan afstel.
nie mense nie. So 'n kerkraad wat 'n samekoms afstel, moet voor God kan staan en kan sê, ons stel hierdie diens af, nie omdat ons dit so wil hê nie, maar omdat U dit so wil hê. Dis die enigste grond, op grond waarvan 'n diens afgestel mag word. 'n erediens mag nie afgestel word, omdat die staat dit verbied nie. Dit mag nie. Die staat het nie die gesag om 'n erediens af te stel nie, om 'n erediens te verbied nie. Maak nie saak wat die gesindheid van die staat is in hierdie opsig nie. Dit maak nie saak nie. Die staat het nie daai gesag nie. Dis net God wat die gesag het om 'n erediens af te stel. En die kerkraad moet dan mooi gaan dink, hierdie omstandighede, in die lig van die woord, is dit gewigtig genoeg, hierdie omstandighede, dat die woord sê vir ons, in hierdie tipe omstandighede, moet ons 'n erediens afstel. Dit is wat 'n kerkraad moet doen. En die kerkraad is aanspreeklik teenoor God, die Almagtige, nie teenoor die owerheid nie, teenoor God self in hierdie besluit. Ons kan verantwoord teenoor die lewende God oor hierdie besluit van of ons dienste afstel of gaan voortsit. Dis nie 'n ligte ding nie. Jy moet jouself voor die lewende God stel, jy voor hom kan verantwoord en hom meer vrees as mense. Ons mag nie dienste afstel omdat ons bang is vir die owerheid en wat die owerheid aan ons gaan doen as ons gaan voortgaan nie. Jy mag nie dit doen nie. Jy moet God meer vrees as die mens. So dit laasweek gehoor in 1 Petrus. Moenie bang wees vir hulle wat jou wil sleg behandel nie. Vrees Christus, heilig hom as die koning in jou hart. Moenie daai buig voor daai ander mense nie. So hiermee sê ek nie dat daar nooit rede is vir dienste om afgestel te word nie. Ek sê, ons moet mooi besef wat ons doen, wanneer ons dit doen. Dit is nie maar net 'n sommer so ding, om 'n diens af te stel. Dit is 'n gewigtige ding, want dit is God die Heilige Gees, wat in gelowiges se harte werk, om 'n smagting op te wek, en hulle so byeenroep, om die lewende God te ontmoet. En ek mag nie dit van 'n ander persoon ontneem nie. So as ons dan nou dink in hierdie tyd waarin ons nou is, dan moet ons vra, is ons hartseer hieroor? Huil ons daaroor, dat ons diens afgestel is? Is dit iets wat ons regtig diep ontstel? Is dit diep ontstel, dat die samekoms van gelowiges waar God ontmoet word, waar hulle voor sy aangesig verskyn, dat dit afgestel is? Is dit ontstellend vir jou? Of is dit vir jou eintlik lekker? Eintlik vir jou 'n bietjie gemaklik om 'n bietjie later te kan opstaan, jy hoef nie op die sekere tyd hier te wees nie. Is dit vir jou lekkerder om dit so te doen en om gemaklik op jou bank te kan sit, in gemaklike klere dalk selfs te kan sit, en jy het beheer oor wanneer die ding begin en wanneer hy eindig, en dis gemaklik, dis lekker, dis gerieflik. Dat jy dalk selfs by tye al gedink het, kan ons nie maar eerder net so voortgaan nie. Is hierdie manier van doen nie dalk beter as die ander manier? Geliefdes, as ons op daardie maniere begin dink, ons is besig om te sondig teen die Here. Hierdie manier van doen is nie goed nie. Ons moenie hiervan hou nie. Moenie my verkeerd verstaan weer eens. Om die tegnologie te gebruik om die woord te verkondig is goed. Maar om dit te gebruik om eredienste te vervang is nie goed nie. So ons moet nooit tevrede wees hiermee nie. Hierdie is 'n hulpmiddel wat groot, wat nuttig kan wees. Maar ons moet 'n smagting hê na meer. Ons moet nie tevrede wees met virtuele goeders nie. Ons moet 'n smagting hê na die werklike samekoms saam met God. 'n smagting
na om te verskyn voor die lewende God. Want dit is waarvoor Jesus gesterf het. Dit is waarvoor hy sy gees uitstort, sodat die gemeente, die gelowiges ook saamkom om hom te ontmoet in 'n erediens. En deel te hê aan hom die sakramente. Tussen vers 5 en 7 is die refrein van die psalm. En oor die algemeen is dit 'n swaar en 'n hartseer psalm, maar in die refrein is daar elke keer 'n stukkie hoop. Ons lees daar in vers 6. Ek moet net weer kry. Skus, ek het die papier is verkeerde volgorde. Hier is hy. Wat buig jy jou neer, o my siel, en is onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van sy aangesig. Nuwe vertaling, waarom is ek so in vertwyfeling? So ou vertaling sê, wat buig jy jou neer? Dis so beeldend. Sien hoe buig jy jou siel in mekaar in. Nuwe vertaling sê, waarom is ek in vertwyfeling? En waarom kerm ek so? Vertrou op God. Ou vertaling, hoop op God. So vertrou op God, hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van my aangesig. Hy is my helper en my God. So, hoor jy daai hoop? Hoor jy die vertroue? En die psalm het elke keer hierdie refrein. Die digter is elke keer besig met 'n diep worsteling met sy God en met homself met sy God oor sy omstandighede en wat alles aan die gang is. En hierdie eerste deel oor hoe hy ver van God af is. Oor hy voel hy is verwyder van die aangesig van God. Hy kan nie nou na die tempel toe gaan nie. En 'n worsteling oor die vyande, met die dinge wat die vyande vir hom sê. En hy worstel daarmee, hy sukkel daarmee, hy is besig om dit ook vir God te bring in hierdie worsteling. En dan elke keer, dan onderbreek hy sy worsteling met hierdie refrein, waar hy met homself praat, met sy siel praat. En hy sê, my siel, hoekom buig jy jouself so in mekaar? Jy moet op God vertrou, jy moet in God hoop. God is jou verlosser, God is jou helper, vertrou in hom, hoop in hom. Hy sal sorg dat jy hom nog eendag weer kan loof. Hy sê nie, siel, jy is sterk, jy is goed, jy kan hierdie doen, vertrou net in jouself nie. Nee, hy sê, vertrou op God, hoop op God, God is jou helper, God is jou verlosser. Dit is die hoop. Dit is die lig wat hy het. Jy sien, jy wat luister, gaan ook in donker tye beland. Hierdie is 'n digter wat in 'n donker tyd is in sy lewe. Dit is 'n swaar psalm. Dit is 'n psalm van iemand wat in 'n moeilike tyd is, wat op 'n sielkundige vlak swaar kry. Jy gaan dit ook hê. Jy gaan dit ook hê. En dit gaan nie help as mense nou vir jou sê, maar jy moet net meer in jouself glo. Jy moet net meer van jouself dink. Jy kan dit doen, jy is goed genoeg. Ja, gaan jou nie help nie. Ja, as jy 'n sondige selfbeskouing het, dat jy op 'n sondige manier van jouself dink, dan is dit waar, jy moet bekeer dan van jou sondige manier van hoe jy van jouself dink. Maar wat jy wel moet doen, aanhoudend, is om soos hierdie digter, soos wat jy besig is om te worstel, soos wat jy besig is om te sukkel en om vrae te vra, dat jy aanhoudend jouself onderbreek en jouself hieraan herinner aan, jy moet vertrou in God, jy moet hoop in God, jy moet jou vertroue stel in Jesus wat jou verlosser is, jy moet jou hoop in hom stel. Hy is die een wat opgestaan het uit die doodheid, sodat jy 'n lewende hoop kan hê. Hy gee vir jou hoop. Vertrou in hom, hou in hom vas. Jy sien wat, as jy regtig ook in jou God vertrou, en regtig op hom hoop, dan praat jy nie net met jouself oor jou probleem nie, dan praat jy ook met jou God, en dit is wat die digter doen. Hy is besig om met God te praat. Hy is besig om tot God te bid en sy siel vir God uit te stort. En dit is wat hy in vers 7 ook sê. Uit my vertwyfeling roep ek na u hier van die Jordaangebied af. Of hy sê, daarom dink ek aan u. Hy is besig om sy siel uit te stort voor God. Hy is besig om sy hart voor God oop te maak. Hy is besig om met God te praat oor hoe hy voel oor die dinge wat aan die gang is in sy lewe. Hoe dit hom raak. Hy is besig om met God te praat oor wat gebeur. Wat is die situasie? En dit is nie omdat God dit nie weet nie. Dit is nie omdat hy vir God moet inlig, vir God moet sê, my God,
Jy weet nie hiervan nie, maar hierdie is wat aan die gang is. Dis nie wat hoekom hy dit doen nie. God het nie nodig om nuwe inligting te kry nie. Hy doen dit want hy het dit nodig. Hy het dit nodig om voor God se genade troon neer te val en sy hele hart voor God oop te maak. Dit is hoe jy van hom drink, van hierdie lewende water drink ook, is as jy na hom toe gaan, op hom vertrou, in hom glo, jy hele hart voor hom oopmaak, en dan gee hy vir jou die water wat jou dors les. Ons lees ook iets hiervan in Filippense 4, waar Paulus skryf, vers 6 en 7, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God, en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal hulle harte en sinne bewaar in Christus Jesus. Jy het nodig om jou siel by God uit te stort. Jy het nodig om alles aan hom te bely. Alles maar alles. Om vir hom te sê, hierdie is wat gebeur in my lewe. Hierdie is hoe ek voel daaroor. Hierdie is hoe ek emosioneel daarop reageer. Hierdie is die dinge wat my ontstel daaroor. Hierdie is die dinge wat my bekommerd maak daaroor. Jy moet alles voor hom oopmaak. En nou doen hy dit in vers 8. Dan sê hy, die vloed roep na die vloed, of waar waters teen mekaar raas en die waterstrome bruis, jy het golf na golf oor my laat gaan. Nou hierdie is 'n vers wat vir my iets wat moeiliker was om te verstaan. En ek dink dit is so die een ding wat ek hier raak sien is dat hy sê dit is u waterstrome, dit is u golwe wat oor my kom. So dit is u wat hierdie dinge oor my laat spoel. En dan lees ek in Psalm 69 vers 2 tot 5 lees ek hierdie woorde: verlos my o God, want die waters het tot by die siel gekom, ek sink in 'n grondelose modder waar geen staanplek is nie. Ek het in waterdieptes gekom en die stroom loop oor my. So, hierdie is die digter wat sê, hier is goeders wat oor hom spoel, maar dit is God se goed wat oor hom spoel. Dis 'n moeilike tyd waarin hy is. Dit is waters wat oor hom spoel en dit voel asof hy in 'n grondelose modder is waar daar nie staanplek is, hy sak weg in die modder. Die water spoel oor hom. Dit is 'n magtige massa van waters. Hierdie is nie net 'n ou stroompie nie. Hierdie is 'n massa waters wat magtig is, wat kragtig is, wat hom oorweldig, wat hom oorspoel. Hy is klein, hy is swak en dit is veel te groot vir hom. Hy is besig om weggespoel te word in hierdie magtige waters. Maar hoor wat hy sê, dis u golwe. Dis u waters wat oor my spoel. Hierdie beproewing wat oor my kom, dit is u beproewing wat u oor my laat kom, maar dit is magtig vir my. Ek is besig om weggespoel te word. Die bare en die golwe het oor my gekom. Hierdie is 'n erkenning dat dit is die soewereine God wat besig is om die dinge te doen wat aan die gebeur is. Dit is God wat die beproewings oor ons pad laat kom. Nou, dit maak dit nie altyd makliker nie. Baie keer is daar beproewings verskriklik erg. En is dit verskriklike dinge wat met jou gebeur. Maar die alternatief is om te sê dat daar is dinge wat buite God se beheer is. As jy sê dat God nie soewerein is oor die bare en golwe wat oor jou stroom nie, oor die waterstrome wat jou tref nie, dan moet jy sê dat daar is iets anders wat buite God se beheer is, of iets anders wat magtiger is as God, wat sorg dat hierdie dinge oor my kom. Nee, gelowige hoor nou, jou God is ook soewerein oor jou swaar kry. Hy heers ook oor jou swaar kry. Hy heers ook oor die dinge wat vir jou te groot is, wat vir jou oorweldigend is. Hy heers daaroor. Hy is die Here van die golwe en die waterstrome. So, om met God dan verder te worstel, is om ook te worstel met waarom vra. Hoekom gebeur hierdie? Waarom? Te worstel met die waarom vra, maar om te worstel sonder om hom as jou rots te ontken. As die een aan wie jy kan vasklou, wanneer hierdie waterstrome so oor jou spoel en jy wil rond slinger. Die enigste een waarin jy kan vashou is hy as die rots
jy moet aan hom vasklou, terwyl jy besig is om vir hom te vra, maar Here, waarom gebeur hierdie dinge? Want dit is wat hy oor en oor in die Psalm ook vra. Hy vra, waarom hierdie volgorde was verkeerd. So jy moet ook waarom vra. In vers 10 lees ons daarvan. Hy vra daar, my rots, waarom vergeet u my? Waarom vergeet u my? Dit is hoe dit vir hom voel. En dan later in 43 vers 2 dan vra hy weer, waarom verstoot u my dan? So dit is hoe dit vir hom voel. Dit voel, hierdie golwe kom oor hom, en het voel vir hom asof God hom vergeet, en het voel vir hom asof God hom verstoot, om selfs jou waarom vra, voor jou God te bring in jou gebede. Dit is wat dit beteken om voor sy aangesig te leef, om aan hom te bely, al die dinge wat op jou hart is, al die dinge wat jy mee worstel. Maar terwyl jy dit doen, moet jy ook nog steeds aanhoudend jou vrae onderbreek en jou worsteling met jou God onderbreek met hierdie refrein. Wat buig jou neer in my siel? Waarom is jy so in vertwyfeling? Waarom kerm ek so? Vertrou op God, ja, ek sal weer vir hom 'n loflied sing. Hy is my helper en my God. So die skrywer is aanhoudend, hy is besig om 'n diep en ernstige worsteling met sy God te hê, oor sy omstandighede, oor sy golwe en sy beproewing wat oor sy pad is, en oor die vyande wat hom so aanval en wat hom aanhou vra, waar is jou God nou? Waar is jou God nou? Hy worstel daarmee, dit is vir hom moeilik. En die rede hoekom hy die hele tyd vir homself dan nou kan sê, maar my siel, hoekom buig jy jou neer? Hoop op jou God, hou aan hom te hoop, is want hy glo, vers 9, as mens nou 'n fokusvers of 'n kernvers wou kies vir die twee psalms saam, dan dink ek sou vers 9 'n baie goeie opsie gewees het. En daar lees ons, maar die Here sal oordag sy goedertierenheid gebied, en in die nag sal sy lied by my wees, 'n gebed tot die God van my lewe. Jy onthou vroeër, het hy gesê, dag en nag is hy besig om sy trane op te eet. Nou hier is nou iets wat gaan verander. God sal op grond van sy goedertierenheid, sal hy oordag sy goedertierenheid gebied, sal hy sy goedertierenheid laat wys, en in die nag sal hy nou nie trane eet nie, hy sal nou 'n lied sing tot eer van God. Gebed tot die God van sy lewe. So hierdie is iets waaraan hy vashou. Dat hierdie God is 'n God wat goedertieren is. Die nuwe vertaling sê wat trou is. Nou, die woord is meer as net trou, dit is trou. Dit is meer as net trou, dit is God se verbondstrou. Mens kan ook sê God se verbondsliefde. So dit is sy getrouheid teenoor die met wie hy 'n verbond gesluit het. Sy liefde wat hy het vir die met wie hy 'n verbond gesluit het. Daardie trou en liefde wat hy in sy beloftes van getuig en wat hy oor en oor bewys. Deur die geskiedenis bewys hy dat hy is getrou in sy beloftes en hy is getrou in sy uitoefening van sy liefde teenoor sy kinders. So hy glo dat hierdie is 'n God wat goedertieren is. Hierdie is 'n God wat getrou is, wat sy verbondsliefde wys aan ons. En dit, omdat hy so is, omdat hy die God is wat goedertieren is, kan hy aanhoudend homself daaraan herinner, my siel, waarom buig jy jou neer? Jou God is 'n God van goedertierenheid en trou. Hy sal weer oordag jou lyding en jou swaar kry in 'n loflied verander. Hou vas aan hom, hoop in hierdie God, hou hoop in hom wat goedertieren is. Vind jou hoop in sy goedertierenheid. En ons Here het sy goedertierenheid in ons lewe ook gewys. Hy het sy goedertierenheid by uitnemendheid gewys. En toe hy sy seun gestuur het om mens te word en hom aan die kruis laat hang, om te sterf as 'n versoening vir ons sondes, daar is sy goedertierenheid. Daar is sy trou, daar is sy verbondsliefde, waar hy mense wat van hom af wegloop, terugbring na hom toe, en hulle versoen met hom. Daar is sy goedertierenheid. Daar is nog baie wat ons eintlik kan sê in hierdie psalm, wat ons kan uitlig. Maar hou daarom vas, jy wat al by die huis sit en worstel,
wat swaar kry, wat deur 'n diep beproewing gaan, dalk as gevolg van hierdie siekte, of as gevolg van ekonomiese sake wat nou veroorsaak is, ook as gevolg van die siekte, of as gevolg van ander dinge wat in jou lewe gebeur. Worstel met jou God daarmee. Worstel met hom in gebed. Worstel. Gaan na hom toe, val voor hom neer. Vra vir hom jou vrae. Maar terwyl jy jou vrae vra, terwyl jy worstel en terwyl jy voel, hier's golwe wat my heen en weer slinger, vra jou vrae, terwyl jy vasklou aan die rots, aan jou verlosser, terwyl jy vasklou aan jou geloof dat hy is die God wat goedertieren is. En ons wat nie meer eredienste het nie, smag daarna om weer jou God te ontmoet in 'n samekoms. Smag daarna, soos 'n bok wat smag na waterstrome. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ag Vader, hier is nog soveel dinge in hierdie 2 psalms wat uitgelig moes word. Nog soveel skatte hierin. Heer, wil U tog ook daardie skatte vir U kinders wys, al is dit nie in hierdie preek uitgelig nie. Die prediking is baie keer so gebrekkig, skiet te kort, maar tog het U besluit om deur prediking te werk. Die wêreld sal sê dit is dwaasheid. Die wêreld sal sê nee, hierdie kommunikasiemedium is een van die slegste kommunikasiemediums wat daar is. Die wêreld sal sê die inhoud van die prediking is ook dwaasheid. Maar U het in U wysheid besluit om dit so te doen. U het besluit om deur prediking te werk in U gemeente en deur prediking te werk in U kinders se harte. Daarom bid ons, Here, wees tog goedertierend oor ons. Wys U verbondsliefde aan ons deur ook deur hierdie preek in ons te werk. Wek in ons harte 'n smagting op na die samekoms saam met U. En as ons verkeerd gedink het oor U samekomste, bid ons, maak ons oop daarvoor en bring ons tot bekering. Vra U, vergewe ons daarvoor, Heer, vir die sondes wat ons nie moedswilliglik gedoen het nie, maar onbewustelik gedoen het terwyl ons nog verkeerde perspektief gehad het oor sake. Ons bid, Here, dat U sal wees met elkeen wat swaar kry, elkeen wat ook voel dat U golwe en die waterstrome is besig om hulle te oorspoel, hulle staan in modder en hulle sak weg. Ons bid dat U met hulle sal wees, dat hulle sal beleef hoe U vir hulle 'n rots is, waarin hulle kan vashou en vasklou. Ja, wil U ook hulle weer optel uit die moeilike tyd uit, op U tyd, en hulle uitkoms gee. Ons bid vir al die kerke wat in hierdie moeilike posisie is, dat U die kerkrade wysheid sal gee, insig sal gee in die woord, die besluite op grond van die woord geneem sal word, en aan U getrou sal wees. Ons bid vir ons gemeente, wil U tog ons gemeente ook bewaar, en die ander kerke in ons land en oor die wêreld. Ons bid dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou Psalm 42, verse 1 tot 3 saam sing. En daarna gaan ons bid vir die seën van die Here.
Soos 'n hert in dorre streke, skreeuwend dors na die genot van die helder waterbeke. Skreeu my siel na U, o God. Ja, my siel dors na die Heer, na die lewensbron. Wanneer sal ek na zwerftog en benauwing God weer sien en klaar aanskouing? Trane stort ek in my klagte, want die spotters vra vir my, waar's jou God my dae en nagte? Gaan in droefenis verby, nog hoor ek die feesgedruis, wat weer klink het om U huis. Toe ek 'n skaar daarheen gelei het, my met al in God verbly het. O my siel, waarom onrustig, en wat buig jy jou in my? Waarom in Gods lof onlustig, as die vyand jou bestry? Menigmaal het hy jou druk, laat verwissel in geluk. Hoop op God en hom weer rustig, in sy lof sal ek my verlustig. Ons gaan nou bid vir die seën van die Here, en ons gaan die seën wat die Here die priesters beveel het om te gebruik wanneer hulle die volk sou seën, ons gaan dit gebruik as maatstaf vir ons gebed. Ons Vader, ons bid dat U ons sal seën en ons beskerm. Ons bid dat U tot ons redding verskyn en ons genadig sal wees. Ons bid dat U ons gebede sal hoor, verhoor en aan ons vrede gee. Amen.